Goeiedag, maat. Welkom by dag 65 van Storietyd met Ann. Die naam van ons verhaal vandag is Willie se geheim uit Liefkoeste slaaptydstories volume 2 deur Oom Arthur. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, baie dankie vir hierdie nuwe dag. Dankie dat ons gesond is. En dat ons weer na 'n mooi storie kan luister. Help ons om stil te luister en om iets te leer uit hierdie verhaal. Baie dankie Jesus. Amen. Ek wens ek kon 'n seerower wees, sê Valie. Dit is so vervelig en ek wil iets opwindends doen. Ja, Segwin, kom ons doen iets. Dit was vakansie. Die skool het 10 dae gelede gesluit en die kinders het begin moeg word van hul speelgoed. Hela wou iets net sê. "Maar ons kan die seerowers wees nie," sê Quinn. "Hulle sal ons sommer gauw gaan na die polisie toe vat." "Ja, dit is nogal waar," sê Willie. "Maar kom ons dink dan aan iets." Hela het gedink en gedink 'n hele paar minute sê nie een iets nie ja oh, tu spring wil hy op ek weet ek weet rop hy uit kom ons noem onsself die verrassingspakket maatskappy ek sal die voorsitter wees en jy sus ja jy is die sekretaresse nou maar god sê Gwen heeltemal gewillig om haar broer se leiding te volg. Maar wat doen ons dan? Doen verras mense. Wat die mense? Die goeies natuurlik, sê Willie. Ons suk mense vir wie ons iets kan doen en dan laat ons hulle raai wie dit gedoen het. Oh, ek dink dit sal prettig wees. Ek dink ook so, sê Gwen. Dat sal ons eers te doen ons moet sommer hou hou begin. Valin neem toe 'n potlood en papier en stel 'n lysie op. Maar oppas nou, sê hy ernstig aan sy sussie. Moenie laat iemand van ons planne hoor nie. Onthou, dit is raaim. O nee, ja, ja, natuurlik, sê Gwen. Nog daardie selfde namiddag kom mamma van die stad af sou moeg dat sy sommer in haar leunstoel neersak. En toe sit sy daar en staar net so 'n bietjie oeg of wonderlik. Sy het al die skottelgoed sommer vrylik bly omdat sy na ete so hastig was om weg te kom. En hier staan alles salwer skoon en op hul plek. Die kombuis is aan die kant. In die tafel sal reeds gedek vir aandete. Die kollebak is vol steenkool en selfs die vensters is gewas. Alles in die huis is doodstil. Daar is niemand nie. Wat 'n vriendelike mens sou dit gedoen het. Wally en Gwen kom uit die tuin uit na binne. Mamma wou weet of hulle tante miskien die middag daar was. Mia nee, sê valie, nie so ferai weet nie, maar dit lyk tog of iemand hierdoene was. Maar is dit nie gaaf nie? sê mamma. Daar's nou niks meer werk vir my oor nie. Nou kan ek heerlik rus. Ek wonder wie dit was. Toe skeer mamma die brief oop wat sy buite op die deurmat gekry het en lees. Die verrassingspakket maatskappy was vanmiddag hier op sake besoek. Wat sou dit mean? Vra mamma. Ek wonder, sê Willie. Kom ons eet maar. Stel Gwen voor. Toe eet hulle. Die volgende oggend is die kwe, twee kinders stilletjies die straat af na die huis waar ou mevrou Higgins woon, 'n arme bedelende ou vrou vir wie niemand eintlik omgee nie. Met 'n pakkie in sy hand klop die seentjie saggies aan die deur. Niemand kom oopmaak nie. Toe loer hy by die venster in. Mevrou Higgins as vas aan die slaap. Stelliekies maak hy die deur oop en gaan binne met sy sussie kort op sy hakke. Op altone stap hulle na die kamer en die seun sit stilletjies die pakkie op die tafeltjie langs die bed neer. Dan weer hastig uit. Maar die dogtertjie is so opgewonde dat sy oor die drempel struikel. Oppas oh, op klein. Waar skie hy? Die geraas laat die ou vrou wakker skrik. "Wie is daar?" roep sy. Maar die deur is fier toe en die twee kindertjies hardloop so vinnig as wat hulle bene hulle kan dra. Mevrou Higgins tel die pakkie op. Daar is 3 eiers in. Hoe genadig tog, sê sy vir haarself. Maar wie sou hulle gestuur het? Sy kyk na die papier waarin die eiers toegedry is en lees daarop: Met liefde van die verrassingspakket maatskappy. Van Marie Die skoolmaat van Willie was siek met pompuentjies. Die dokter het streng beveel dat hy in die huis moet bly en daaroor was hy vreeslik ongelukkig. Van sy bed af kon hy net 'n stukkie van die tuin met die hoë muur daar agter deur sy venster sien. Een mooi namiddag kyk hy nog so lusteloos Die ry venster en skielik sien hy 'n vierkantige boksie oor die tuinmuur neerdal. Ma rop hy: "Gaan kyk gou gou. Daar's iets in die tuin." Sy mamma is net so verras. Sy gaan haal die pakkie en van begin oopmaak. Binne is vier kleiner pakkies. Op die eerste staan Maak maandag oop. Op die 2de maak woensdag oop. Op die 3de maak Vrydag oop. En op die 4de sê dit maak Sondag oop. Omdat dit Maandag is, maak van toe die eerste pakkie oop. Dis 'n verfboksie. Iets wat hy lank al wou gehad het dag toe hy het hierdie verfdoos al elders gesien maar hy kon net nie ding waar nie binne en die boksie is 'n briefie waarin geskryf staan met liefde van die verrassingspakket maatskappy wat sou dit wees vra van maar niemand weet nie En môre middag is die verrassingspakket maatskappy betrap. Verleen Quinn was op 'n tweede besoek aan mevrou Higgins. Hierdie keer het hulle behalwe die eiers ook 'n rykere blomme geneem. Baie stilties is hulle die huis binne. Waar hulle die pakkie op die tafeltjie neersit. En weer uit is. Die kinders was so haastig om uit die huis te kom sonder om die ou dame wakker te maak dat hulle nooit 'n man in die ander kamer sien sit het nie. Oh, dit was die dokter. Net toe die kinders uit is en die deur agter hulle toe gaan, gaan hy na die tafeltjie, tel die pakkie op en lees met liefde van die verrassingspakket maatskappy. So nou weet ek waarvan die ouddame gepraat het, sê hy. En nou verstaan ek ook wat van Marie my gister vertel het. En dit verduidelik ook hoe dit gebeur dat 'n brief 'n paar dae later by die huis wan Willie en Gwen afgelewer is, adresseer aan die verpakkingsmaatskappy met 'n uitnodiging om by die dokter te klerk se huis te kom eet. Die kinders het 'n heerlike dag by die dokter deurgebring en vir elkeen was daar 'n verrassingspakkie om te vergoed vir alles wat hulle weggegee het. Willie En Gwen kon nie uitmaak hoe dit gebeur het nie dat hulle geheim uitgelek het. Die dokter het ook niks gesê nie. Dit was sommer 'n lekker geheim. Wally en Gwen was die gelukkigste kinders op aarde. Dis baie lekkerder as om as seerower te wees, het Wally gesê. Sien sy dogters? Ons Bybelvers vir vandag is in Galasiërs hoofstuk 6 vers 2 en dit sê: Draag mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Draag mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Lekker dag seuns en dogters.